Soveel van sy kinders, soveel mense gaan nie na hom toe nie. Hulle maak sit met hom nie 'n prioriteit nie. Wag op hom nie 'n prioriteit nie, nie soos wat Maria by Jesus se voete gesit het en ontvang het en ontspan het. Dis soos werk vir hulle. Dis soos, nee, dis nog iets op my lys wat ek moet doen. Dit put my uit. Ek het nie krag hiervoor nie. Ek gaan procrastinate. Môre, oormôre, oormôre, nooit nie. Okay? En toe voel ek so Abba wat sê, my kinders, vir julle wat nou luister en vir julle is dit nog soos regtig werk. Julle het nog nie daai ding ontdek van ek wil en soos net daai plek van wees nie. Sal julle vir my vra om julle te begin leer en te wys? Hoekom sê ek ek is soos die beste vakansie? Ek is soos die beste ontvlugtingsoord. Ek is soos die beste glasie wyn. As jy dit nou regtig in daai prentjie wil vat, want ons wil nie dronk word nie. Die Bybel sê, ek dink nou, wil nie dronk word van wyn nie, okay? Gaan drink van die Here, gaan drink van sy teenwoordigheid, okay?